it out. Wêreldwyd net vir jou. Bokradio.co.za. Goeiemôre Willem. Hallo julle, hallo Nick, is lekker om saam met jou te kuier. Ag, is goed om jou hier te hê. Dis die eerste keer dat ek en jy nou ooit gesels. Ek weet, en al die pad op pad lughawe toe, van die lughawe af hierna toe luister ek na jou Gelukkig. ja, Ek dankie hoop dat ek jy ons aan die gang kry. Ek hoop dit was okay. Het ek jou gekalmeer want die paai hierso kan nogal sal. Luister, jy het my actually baie rustig gemaak want my vlug was 'n uur vertraag geweest. So toe ek nou hier land, toe sit soos vol stoom aan die gang, hardloop. Dit lyk omtrent asof ek in 'n Hollywood movie speel. Kyk, mense word opgewerk as jy laat is. Jou bloeddruk styg en jy raak kwaad vir almal vir niks redes nie. Wel, my hele Kaapse trip was beplan om Bok Radio, so dis nou die een ding wat ek nie wil mis nie. So ek's net bly ek's uiteindelik hier. Jy laat ons spesiaal voel dat jy jou hele trip net om ons beplan. Weet jy wat vir my baie spesiaal van Bok Radio is, dit voel vir my omtrent almal wat agter die skerms ook werk. Ek stap al 'n verskriklike, ek ken vir Lelou vanaf sy 17 is, ek ken vir Wynand al verskriklik lank in my loopbaan. So ja, dis altyd spesiaal as jy mense kan sien of by 'n plek aankom wat jy weet, luister, hulle was ten minste daar vir my gewees toe ek nog niks en niemand is. Ek het al baie stories gehoor en radiostasies voorheen en vandag, maar veral hier by Bokke hoor ek stories van hoe kunstenaars eintlik maar hulle begin dinge hier ook geklap het hierso. Want is nou hier is op die radio en jy kan op die verhoog wees by Here, so dis alles gaan so hand aan hand. Maar ek het gesien toe jy hier aankom, jy my oog uit hier deur die glas, toe sien ek hoe groet jy almal asof julle nou al lewenslange vriende is. Dis baie spesiaal. Ek onthou ek het by Bok Radio my eerste onderhoud het ons op sulke plastiek stoeltjies gesit. Daar was net een uitsaai vertrek, so dit was baie klein. Ek hou nie van daai plastiek stoele nie. Dis vet mense se vrees daai. Ek het 'n groot vrees vir die ding. Want ek onthou toe ek op sonnaarskool was, op laerskool of hoërskool en toe sê daar 'n ouetjie ook en hy's omtrent so groot soos ek gewees. Ek was ook maar 'n stewige man gewees op hoërskool. En dit was so almal was daar gewees en toe daai stoel ook besluit hy's nou klaar met die lewe. Maar jy weet hy sak so altyd so verleentheid. hy sak altyd so stadig. Hy Lyk Bambi nooit- is so hy gee- stadig. Hy gee vir jou warning. Jy moet nou weet as jy begin drop jou suspension drop so 'n bietjie, Ja. dan weet jy die ding gaan nou kom. Ja, dis nou die einde is naby. Ek moet altyd kyk, jy kan sien hier buite daar langs Joey waar jy gegroet het, is 'n groot hout troon van 'n stoel, dis myne. Okay. Ek kan sien hy's Niemand mag daar sit nie, niemand dis mag niks. sit nie. Hy's gemaak om te hou. Willem, ja, ek is in vir Lelou, so jy ken al vir Lelou van sy jongens. Ek is verskriklik jammer dat ek nie so mooi soos hy is nie. Is okay. Ek probeer maar. Is Jy weet, okay. Kyk net na die baard, kyk verby die res. Ek imagine Joe Black sit hier so en jy gaan nou begin sing hoop. Nou, gaan ek begin hoop sing. Okay, ek sal probeer. Ek sal my beste gee. Willem, praat van sing. Hoe gaan dit met die loopbaan? Dit gaan ongelooflik goed. Dis so lekker vir my om 'n slag hier te kan sit en te praat oor weer musiek. Vir die laaste ruk het ek gepraat oor baie ander dinge. Maar dis my ongelooflik lekker om weer eens te praat oor die ding wat my loopbaan begin het en dis natuurlik musiek. So ons is terug met 'n splinter nuwe sang, se naam is 2010. Ek het nie gesien. Ek dink miskien is dit 'n fout. Ek was soos Ja. Is dit die jaar wat Willem begin het of wat gaan nie aan? Nee, so 2010 was eintlik nogal so baie groot jaar in my loopbaan gewees. Dit was 4 jaar na Idols gewees en ek het net klaargemaak met Liefling, die vervulling daarvan, die movie, die fliek het uitgekom. Dis die eerste jaar wat ek genomineer was vir 'n SAMA toekenning, is die eerste jaar wat ek in Namibië gaan toer het. So dit was nogal 'n groot jaar vir my gewees. En dis ook die jaar wat ek die lekkerste gesokkie het. Okay. Ja, so ek's verskriklik lief vir Langarm en daar het ongelooflike lekker liedjies daai jare gespeel. So ons het toe gaan kyk na liedjies wat groot was waarop ons gedans het in daai jaar. Kaptein Vinke, Darren, Hawkeye, Stoppie, Lori van Ry, Dylan, Baby Chocolate. Dis weird om te glo dit so lank is, hè? Kan jy dit glo, né? En ons het toe van daai liedjies gevat en dit half in 'n nostalgie ingewerk om te sê niks sokkie beter soos in 2010. Dit is crazy, want ek het nou weer gaan kyk, want ek het nou gesien, julle het nou Afrikaanse musiek gaan cover. Toe gaan krap ek rond en kyk wat het in Amerika gebeur, of internasionaal. Twilight Eclipse was uit daai jaar. Is dit die tweede een? Dis die tweede een, Okay, Hy het uitgekom. Justin Bieber was nog klein en innocent geweest. Okay. Lady Gaga se Bad Romance het die liggolwe getref. Katy Perry, California Girls was ook massive. Tweede album. Dinge. As jy terugdink aan wat groot was daai tyd, jy dink nou jy sê weet jy wat die vreemde ding is? 2010 klink nie so ver terug nie, maar toe ons nou begin het met lekker goedjies wat ons wil doen met 2010, toe dink ek nogal staan, ek wil eintlik kunstenaars 'n foto gaan vat van hulle van 2010 en dit vir hulle stuur met 'n chocolaatjie en al sulke goed en sê, luister hier,
niemand was omtrent nog daai tyd op social media gewees nie, so ek kon nie foto's kry nie. Ek probeer net dink, 2010 ja, ek was soos, ek dink dis omtrent die tyd, 2010 was ek hoe oud gewees, kom ek werk, uit 25, ja, dis omtrent die tyd wat ek nog swart naels gehad het, en so 'n bietjie guyliner gedra het. Regtig, was jy 'n Metallica man? Nee, pop, rock, My Chemical Romance, Yes, daai yes, tipe yes. goeie, ja. Nee, so As geen foto's nie, ek's dankbaar. sien jy, so jy maak dit vir my moeilik. So nee, dit was eintlik skrik, want ek dink die eerste keer wat ek Facebook gekry het was 2008. So daar was nog nie baie foto's daai tyd gewees nie. Ons dit was eintlik 'n baie eenvoudige lewe wat baie keer vir my baie lekkerder is. Maar dit was 'n baie goeie tyd vir pop songs gewees. Ja, massive. Ek het MySpace. Was jy 'n MySpace man? MySpace, Ek het nooit dit MySpace, gedoen. man. Ek het nooit MySpace Ek gedoen. dink is omdat ek is Afrikaans groot geword, maar ek het baie Engels goed gedoen, Engelse vriende gehad. Ja. En Engelse TV goeders gekyk en nie baie. Ek moet vir jou sê, elke keer, obviously vandag se tyd, die musiekbedryf word gedryf deur sosiale media, en elke keer as daar 'n nuwe platform uitkom, dan sê ek soos, ag nee, ek het nou net Instagram gesnap, en nou moet ek alweer TikTok leer, en Threads, en al hierdie goeie, so. Threads kan ek nie, as net Threads nie, TikTok, ek probeer nog. Ek geniet TikTok verskriklik baie in die sin van dis baie humoristies, of ek dink ten minste my algoritme is so, ek het iets vir mense wat val of in iets vasloop. So jy weet al daai videoetjies, ek kan letterlik in die aande vir 3 ure lê en lag om te kyk hoe As iemand ek wil beter voel oor my lewe, gaan ek op die TikTok lives en ek kyk wat mense doen op die kamera. En En as ek net soos, ag, weet jy wat, die lewe is nie so sleg nie. ja, nee, die lewe is eintlik okay. Die lewe is eintlik okay. Nou, 2010 is die naam van die lied wat jy uitgebring het, en jy het 'n klomp, hoe sal ek sê in Engels, jy noem 'n paar dinge, references in die song van hierdie liedere, die Afrikaanse musiek wat groot was in daai tyd. Ja, so dit was baie interessant toe ons gaan kyk het na die liedjies. Ek het dit saam met Hugo Ludik en Nick Jordaan geskryf, en ons wou net regtig, eintlik die meeste songs wat ek skryf is altyd al vir feel good. Dit moet daai liedjie wees wat jy letterlik aansit in jou kar. En toe ons die musiekvideo hiervoor skiet het, ek 'n paar mense in gedagte gehad toe ons die storielyn van die liedjie kry. Nooit in my wildste drome nie het ek gedink soos elke liewe persoon gaan dadelik ja sê nie. Ek het gedog dit gaan 'n bietjie 'n bribe wees, ek moet ietsie ingooi verniet, sê daar is kos en drank beskikbaar. Dit was so glad nie so nie, so Rihanna Gray van Diepe Waters en Sewende Laan, sy speel in die musiekvideo. Ons het vir Karlien van Jaarsveld. Jy sê omtrent 'n klomp. Ons het vir Shanique Rabie wat Miss Supranational is, Katja van Op My Eis, 'n paar boerboelmanne ingegooi vir die Jy vrouens. moet So, vir die kortbroeke. ek moet vir die kort. So, Maak maar asof dit vir die vrouens is, Willem. ja, so dit was ongelooflik om te sien wat dit gedoen het vir die wat die musiekvideo gedoen het. Ek dink hy staan in 7 of 8 dae staan al oor die 80,000 views. So dit Ja. so is baie cool om te sien hoe die liedjie ontvang. Nou, ek het hom nog nie gekyk nie, so wanneer ons nou na die liedjies wil gaan ek hom vir die eerste Sal jy keer hom kyk. asseblief kyk dat jy vir my 'n view kan gee? Ek sal vir jou 'n opinie gee deur die baard, 'n blik deur die baard. Ja. En vir jou sê wat ons dink. Ons gesels oor jy wat hiernatoe kom om op die verhoog vir ons 'n bietjie te sing. Ja, ek moet sê soos ons is hierso vir die Boys Are Back show, ons het dit laas jaar een keer in Pretoria gedoen. Dit het binne 48 ure dit uitverkoop. Dis ek, Reinhard Hugo, Germant Geldenhuys van Binnelanders natuurlik, Lee Scott, Rowan Josh. So ons is 'n lekker groep, amazing vocals, en ons doen al die grootste sang van boybands. So ons is die Sondag 21 Julie, dink ek is ons hier so 21 Julie, daardie vertoning het toe klaar uitverkoop, so toe maak hulle 19de Julie ook oop. Daar's nog 'n paar kaartjies vir dit beskikbaar, en dan die 20ste Julie, die Saterdag, het ek 'n make-up masterclass hier so by Kappenout. En dan daar's nog 2 Boys Are Back, daar's 3, né? Daar's 3 Boys Are Backs in totaal, ja. Ons het besluit op Kaapstad, Nelspruit en Empress Palace, daar's in Pretoria, Johannesburg. So ja, ons doen 2 vertonings by in die bos ook hierdie jaar, die Vrydag en Saterdag.
Wat sien jy meer uit na die Boys Are Back of die Make-up Masterclass? Ek moet sê die make-up masterclass doen ek elke liewe naweek. So ons is Wow. redelik vol vir die res van die jaar. Ek dink ons is nog so 3 naweke oop datums oop vir dit. So ek is ook die laaste 2 jaar besig met dit. So die Boys Are Back shows is op hierdie stadium eintlik so vars en nuut en ons almal geniet dit. Ons kan choreography doen wat ek glad nie goed is meer nie. Ek sukkel my dood. So dis vir my actually verskriklik lekker en spesiaal en omdat almal hulle eie loopbane het ons besluit om net so 3 vertonings daarvan te doen vir die jaar. Vir daai ding. 2010, ek gaan nou nie deelneem aan die Make-up Masterclass of kom kyk nie. As dit 2010 was, dan miskien sou ek julle net gevra het, Willem, wat is 'n maklike manier om dit af te haal, my eyeliner af te haal aan die einde van die dag voor ek gaan slaap sonder te veel moeite. Wel, Want as jy wakker raak en jy lyk soos die Joker en die maar oogies is is dit rooi nie om. waarvoor jy gegaan het nie? Jy wil mos eintlik lyk asof jy 'n lekker aand gehad het. Dit lyk of jy lekker aan. Daai messy punk rock emo tipe vibe. Ja, ons wat dis ons eintlik 'n uitmaak. baie maklike look, die feit dat jy net 'n eyeliner kan dra Ja. en dan jy sorted, maar ja, Mense vra altyd hoekom doen ek dit nie meer nie, behalwe vir die feit dat dis is net nie meer wie ek is nie, maar ek is baie groter en dit pas nie by 'n baard nie. ek is verbaas wees jong. Maar baie min dit voel vir my daai era is Green Day, daai manne wat eyeliner gedra Ja. het. Dis nie eintlik meer so volop nie. Nee, hulle dra nog steeds eyeliner, ek moet sê as hulle perform dink ek, Ja. maar jy kry nie meer dit nie. Ek sê altyd ek dink ouens wat emo en scene was daai jare of mense, hulle is almal nou, ek het al gekyk party mense, hulle is nou wat noem jy hipsters. Ja. Hipsters. Ja. Ja. Die emos van daai jare het vandag hipsters. Hulle het man buns en baarde en al daai dinge. Hulle het agtergekom hulle kan facial hair groei. Ek moet nog daar kom. Eendag Willem as jy groot is. So, ons gaan weer sokkies soos in 2010 sing Willem Botha vir ons. Dis jou nuwe ene en ek sien jy ry die bil daar. Ja, so fun fact is ek en my broer, ons het albei springbokklere en perdry en een van ons groot kinderdrome was om eendag rodeo te gaan doen in Nashville self. Dit was Nou wat keer jy? dude, ek sal nou my elke liewe been in my liggaam breek as ek dit moet doen. Maar yes, ek en my broer was lief om rodeo's te kyk op Saterdag. Ons sou altyd video's gesoek het of enigiets as my ouers oor see was, moet hulle vir ons rodeo boeke saambring. So toe hulle vir my vra met hierdie musiekvideo, luister ek so, kan jy dalk bil ry? Toe sê ek soos kan ek bil ry? Hoe lank kan jy? Net vir 'n geval. Ja, so nee, ek het glad nie afgeval of enige iets soos dit nie. Die afval scenes moes ek gefake het. Moet jy gefake het. Ja, hulle kom my nie afkry nie. Alwas ek het nou die aand toe werk ek die bil hierso die bil hier agter jou. Ja. En toe die een girl het baie goed gedoen. Dis sê so ek sy ry perd. Ja. Sy weet net maar hoe om te sit en Ja, alles en wat. eintlik als in die jippe. Ja, dit moet seker nie Ja, heupe wees. these Ek sê hips altyd don't klou lie. vas. Dis nie van almal dink altyd, okay, nou moet ek stywer met Ja. die hande vashou hierso, maar dis Ja. net niks met die hande. nie. Eintlik hoe losser jy is, Hoe beter. hoe beter. Okay, hierdie gesprek gaan in 'n heeltemal 'n ander. Hoe losser. Ja, hoe losser jy, ons praat nog steeds van Kinders bly in die skool, dag as gaga, Willem se skelms en moenie vir Willem Botha luister partykeer nie. Willem, dis 'n lekker sang. Ek love it. Hy was op die top 30 op die Bubbling Under gewees, dink so ons kyk waar hy gaan, hoe hy gaan klim. Saterdag saam met my op die top 30. Dis lekker. Ek love die top 30 doen want ek kan dophou wat julle nuwe songs doen. So dis vir my lekker. Ja, luister hier, so dis altyd so, ek onthou toe Breek op 'n Stereo van my in 2012 uitgekom het. Was dit die eerste keer wat 'n liedjie van my op nommer 1 was hier by Bok Radio en dis die eerste keer wat ek die impak van radio gevoel het met 'n liedjie. So ek dink baie kunstenaars sê altyd net soos hoe dankbaar hulle is vir Afrikaanse stasies wat nog hulle musiek ondersteun, maar dit is so belangrik in ons loopbane. So ja, dis Veral vandag. Veral vandag. Soos ek en jy gesels het, jy het gesê jy het laas musiek gemaak toe daar CD's was. Ja. En met sonder CD's moet jy nou so baie optree, jy moet op sosiale media wees, jy moet oral wees. Al radio is vir jou belangrik om hierdie campaign van jou. Dis amper soos in politiek. Ja. Jy sien 'n verkiesing en jy moet nou seker maak jy soen al die babas en jy neem foto's saam met almal. So ek gaan nou 'n foto saam met jou neem en jy Ja. moet soen op jou voorkop. Gaan jy? Ja, Okay, dit dis is fyn. Dan gaan ek die ding doen met jou wat ek altyd doen, wat ek al probeer doen met kunstenaars in 'n foto. Ek tel hulle op. Oh, wow. Ek gaan jou optel soos 'n baba dan. Okay.
Okay. Ja, Gaan ons dit reg? ek weet net ja. Okay. Ek het vir Dousie opgetel vir 'n No way. Ja. Dousie is soos 3 meter lank. Ja. Kyk jy kan nie my spiere sien soos joune nie. Jy laat my sleg lyk, maar ek is 'n Billy. So is Okay. Wel, ons gaan dit dan post. Ons gaan dit post. Ja. As hy Willem Botha, dankie baie vir jou musiek deur die jare. Ek het genoem nou een shot het ek dood gespeel toe hy groot was. Ek het hom baie gegooi. As ek sien watter Willem Botha liedjie gaan ek speel, een shot of breek op 'n stereo. Een van daai twee gewees altyd vir my. Willem, jy moet 'n awesome dag verder hê. Ons gaan foto's neem en sien uit na jou shows en jou make-up masterclass wat hierdie kant toe kom en dit is in Julie maand. So dis nog so 'n bietjie weg, maar dan weet ons jy kom terug. Tyd vlieg op hierdie stadium. Ek kan nie glo ons is al einde Mei nie. So ja, ek sien julle een van die dae en Nick, dankie vir die lekker kuier en gesels. Lekker plesier gewees met my. Bok Radio. Ook op Bok TV.